Hallo vrienden, net so kort boodskapie van my nuance kant af. Ek het uitgeraai hier na een van die bult op die dorp, mooi deel in die Weskus, wat graag buiten gesit het, maar die windjie waai, so ek sit maar weer in my kar. So paar versoeke van ons kant af net. Die eerste is, pas jouself op asseblief. Leef vry, maar leef verantwoordelik in die tye waar ons onszelf bevind. Die tweede is, ons wil vir julle vra om asseblief vir ons te bly bid en ook saam te droom oor die toekomst van ons gemeente in die gemeenskap in die volgende jaar. Ons werk aan nuwe maniere in hierdie nuwe tyd wat ons moet bedien en ons kort wysheid en insig. En daarom wil ons vra dat julle toch sal bly bid vir ons pad saam vorentoe en ons soeke na God se hart klop vir ons as gemeente. Die derde is dat jylle sal aanhou om in te skakel, dat jylle die goedjies wat ons versprei, dat jylle daar ons sal luister, saam met ons sal groei en ons geloof, sal aanbid tot God. Dit versprei aan jylle vriende en familie en sommige van ander mense ook net op hoogte te hou van dit waarmee ons besig is binnen in ons gemeente. Dan ook wil ons jylle uitnooi om jylle skedule oop te hou van volgende sondag af, 4 dae het ons week van gebed, 15 minute video's, wat ons een bietjie praat oor die hartklop van ons gemeente, en ons is opgewonde daaroor. As jy dit gaan kyk, die 4-15 minute video's, gaan jy baie beter idee hê van wat die jaar vir ons inhou as gemeente, hoe ons gaan probeer om binnen in hierdie tyd aan te gaan, aan te hou leef as gemeente. Ons kan nie net gaan lê nie, ons moet aanhou beweeg. Mag die Heer vir jou oppas, en ons hoop dat ons mekaar vinnig weer in die gemeente sal sien, anders sien jylle ons op die preekopnames. Ons gaan jylle sien waar ons jylle dan ook sien. Skies, ek het amper van ietsie vergeet. Een laaste versoek. Laat weet ons asseblief hoe gaan het met jylle. Ons is ingeperk deur die regulasies. As daar siektes is, tekortkominge, as jylle sukkel met 'n klomp goed, bel ons, bel die kantoor. Ons is beskikbaar vir jylle. Ons dink aan jylle, pas jylle self op.